Alles net om 6, daar mag dalk nie 'n rede wees om 'n beursie te hê nie. Op ons telefone kan alles wees. Fikkie klaar op Foch 30 FIFA om 6 deel komende nuus. Florida gaan binnekort digitale bestuurderslisensies bekendstel. Ons verwag om hierdie tegnologie binne 'n maand te implementeer. Ons is naby om dit aan die publiek binne 'n maand bekend te stel. Die Departement van Vervoer en Motorvoertuie werk al jare aan die Florida Smart ID app. Hulle het hierdie week in 'n aanbieding aan die staatssenate gedemonstreer hoe dit werk. Die app kan gebruik word om jou ID-bewys te wys wanneer jy deur wetstoepassers gestop word of vir ouderdomsverifikasie in winkels. En wat interessant is, is dat dit afhang van wie dit vra, wat bepaal hoeveel inligting hulle kry. So, as iemand net jou ouderdomsverifikasie nodig het, het hulle nie soveel nodig soos wat 'n polisieman sou benodig nie, byvoorbeeld. Die staat sê dit is meer as net 'n foto van jou lisensie. Tegnologiekenner Leslie Samuel sê die sleutel is 'n QR-kode.